En hy het ons 'n klein verstellingkies gemaak. Ons is op 28 ohm XS0, ek hou daarvan. Ek is nog daar 'n bietjie uit. 1.5 staande golf is fyn. En ons het hier ons koaksiële kabeltjie vasgemaak dat hy my nie verkeerde lesings gee nie. Heel wat korter gegaan, maar onthou, daai koaksiële kabel loop nog tot hierso. Right, nou. Was ek capacitive of inductive? Hoe gaan ek dit uitfigure? As ek my hand nader vat aan die antenna, wat gebeur? Ek moet nou naby kom aan hom sonder om hom te vat. Niks nie. Klein verskilletjie. So, ek is nog 'n bietjie lank, né? Ek moet bietjie korter. Right.